Goeiedag rekordlesers. My naam is Libby Jansen van Rensburg en ek is die kaptein van die Tuks Dames Sewes rugby span. My planne vir die feesseisoen is om bietjie Mosambiek toe te gaan en tyd saam my familie en vriende te spandeer. Maar ek gaan natuurlik nie slap lê met die oefening nie. Ek wil net aan almal van julle sê baie dankie vir die ondersteuning deur al die jare en van my kant af wil ek graag almal 'n geseënde Kersseisoen toewens, asook 'n voorspoedige nuwe jaar.